Nou vriende, ons is die Here dankbaar dat ons andermaal weer kan saam wees so rondom sy woord. Ons vertrou dat u 'n heerlike nag se rus gehad het, dat u vars verkoop en nuut opgestaan het, en die gebed van my hart is dat die Here vir ons ook vanmôre baie ryklik sal seën. Nou, ons is tans besig met so kort reeksie wat handel oor Hervormingsdag of dan Reformatiedag. Nou 'n baie besondere en 'n baie spesiale dag dan ook in die kerkgeskiedenis. Want u sien, dit was 31 Oktober 1517 dat Martin Luther dan ook die 95 stellings teen die Wittenbergse kerk deur vasgeslaan het in protes en opstand teen die valse gebruike van die Rooms-Katolieke kerk. Ek het vir u gister gelees daar uit Hebreërs 13 vers 7 en daar staan: gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Nou vriende, die Here gebruik mense, en die Here het vir Martin Luther gebruik en opgewek op daardie bepaalde tydstip in die kerkgeskiedenis om op te staan teen die valse gebruike van die Rooms-Katolieke kerk. Nou baie interessant is, hier staan: gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Nou wat het die Roomse kerk gedoen? Die Roomse kerk het presies gedoen wat meeste kerke vandag doen. Hulle verklaar die skrif volgens tradisie, hulle verklaar die skrif volgens oorleweringe, hulle verklaar die skrif volgens indrukke wat in hulle harte kry, die gees wat sogenaamd vir hulle sê, emosies. Hulle verklaar die skrif, vriende, volgens mistisisme, ervarings, belewennisse, en dit vind jy elke dag. Sit die radio aan, luister na die deursnee prediker. Vir hoeveel jare was ek gebombardeer met hierdie valshede, waar mense sê die Here sê, en dan het die Here nog nooit gesê nie. As jy gaan kyk, dan sien ons is kerktradisies, dis kerkse leerstellings, dis oorleweringe van mense. Niemand mag niemand uitdaag nie. Jy val in volgens hierdie tradisie of jy val uit. En dis presies wat met Martin Luther gebeur het. Hierdie man het opgestaan teen die valse gebruike van die Roomse kerk. En vriende, Rooms-Katolicisme is nog net so, verskoon die Engels, alive and well in baie kerke vandag. Of dit nou kerke is, vriende, wat bekend staan as Christelik, al dan nie, die Roomse kerk se praktyke het dan ook 'n houvas op kerke vandag. Waarom? Want kerke wil nie God se woord as die gesag sien nie, en God se soewereiniteit as dan ook hierdie absolute bepaling en beskikking van alles wat in hierdie wêreld gebeur nie. Die meeste kerke het 'n vreemde verstaan van God, 'n vreemde verstaan van omstandighede, gebeurtenisse, en elkeen wil God verklaar op so 'n manier dat dit sin maak vir mense, terwyl die God van hemel en aarde ver bo die mense denke en verstaan is. Hy laat genoeg van homself in die woord openbaar dat ons hom kan verstaan, hom kan lief hê. Maar vriende, daar is 'n punt wat ons by moet uitkom en sê oor die diepte van die rykdom en die wysheid en die kennis van God. Hoe groot en ondeurgrondelik is sy oordeele, hoe onnaspeurlik is sy weë. Want wie het opgetree as 'n raadsman vir God, en wie het hom raad gegee dat hom vergeld sou word? Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid van nou af en tot in alle ewigheid. En vriende, Martin Luther het hierdie groot waarheid raak gesien, dat God bo tradisie, bo mense opinies is, en dat sy woord vir ons die bron van waarheid is. Martin Luther het ook die Bybel dan vertaal in Duits, en die Bybel het in die hande van mense gekom, sodat mense dit self kon lees. En vriende, ons sien ook uit die reformatie, of uit die hervorming, is die 5 solas gebore. Nou, sola is die Latynse woord vir alleen, en hierdie 5 solas is baie bekend onder mense, en dit is die gedagte van sola scriptura, wat beteken die skrif alleen, sola fide, geloof alleen, sola gratia, genade alleen, sola Christu, Christus alleen, en sola Deo glorie, tot eer van God alleen. En kom ons kyk gou vanmôre na so 1 of 2 van dit, en dan gaan ons so in die dae wat aankom, dit hanteer om vir u te wys hoe belangrik hierdie solas ook vir die ware kerk van Jesus vandag is. Want die meeste kerke is besig om af te wyk van hierdie 5 solas, omdat hulle 'n godsdienst skep en 'n God skep wat niks anders as 'n afgod is nie. Nou, die eerste gedagte van sola scriptura, die skrif alleen. Dit beteken nie net ek verstaan die skrif alleen nie. Dis nie net my kerk wat die skrif verstaan nie, maar die skrif alleen beteken dat die skrif het 'n autoriteit in homself deur God ingegee, en elke kerk het die verantwoordelikheid om die skrif binne sy konteks te verklaar, volgens die grammatiese historiese verklaringsmetode, wat eenvoudig beteken om die bepaalde gedeelte waarin hierdie vers staan raak te sien, te erken, in die boek waarin hy geskryf is, en dit moet ook in samehang wees met die res van die Bybel. So die Bybel kan homself nie weerspreek nie, die Bybel gaan nie volgens ons tradisie verklaar kan word nie, en die oomblik as verse buite verband geneem word, moet die eerlike leser dit dadelik raak sien
en identifiseer as, hier word nie nou sola scriptura gepreek nie, maar die opinie van 'n mens. Nou vriende, baie belangrik is, dat hierdie sola scriptura die hart was van die reformatie. As u gaan lees die lewe van Martin Luther, was hy 'n man wat die Bybel 2 keer 'n jaar deurgelees het. Hy het omtrent 4-5 keer 'n week gepreek. Hy het klasse aangebied by die universiteit as 'n dosent wat hierdie waarheid van God se woord in die studente se hart wou lewend maak. En vriende, die gedagte is maar net, wat Martin Luther al hoe meer besef het is, ons kan die woord net verklaar binne sy konteks. Ons het die verantwoordelikheid om as predikers die skrif reg te verklaar, as kinders van God die skrif in sy konteks te lees. Maar dis die Heilige Gees wat vir ons wysheid gee om hierdie woord dan ter harte te neem. Daarom sê die Bybel vir ons in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Die hele skrif is deur God ingegee. Dis nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Daarom moet elke leser van die woord altyd die gebed hê, Here, die skrif is deur U ingegee, deur U Gees onderrig my. As dit nodig is om te weerlê, Here, weerlê my, wys my tereg as dit nodig is en lei my op die weg van geregtigheid. Daarom was die woord van die Here vir die hervormers so belangrik. En sien ons ook Martin Luther, wat hierdie Bybelboek van God hoog geag het, bo enige ander geskrif. En hy sê ook dikwels, hy het geskrifte gelees van ander mense, dit was soms goed, en hy het geleer uit sekere van die geskrifte, maar elke keer kom hy terug na die bron, die Bybel. Hy kom terug na hierdie fontein van lewende water, hierdie boek wat God vir ons gegee het, wat vir ons vertel van hoe groot hy is, en hoe heerlik sy verlossingsplan is in sy seun Jesus Christus, en hoe die Heilige Gees dit dan ten uitvoer bring. U onthou nog daar in Matteus 17, die berg van verheerliking, onthou u dit? Waar Jesus van gedaante verander het voor Petrus, Johannes en Jakobus, en Petrus op 'n stadium gesê het, Here, kan ons nie vir u en vir Elia en vir Moses 'n hutte bou, sodat ons hierdie heerlikheid van u kan bly beleef nie. En vriende, ag, die Here sê vir hom baie duidelik, of kom ons sê eerder, die stem uit die hemel van die Here kom, Petrus, hierdie is my geliefde seun, luister na hom. Nou later in 2 Petrus 1 vers 16 skryf Petrus oor hierdie gebeurtenis op die berg van verheerliking, verwysend na Matteus 17. En nou sê hy vir die gemeente, hy sê, ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg, toe ons julle die krag en koms van die Here Jesus bekend gemaak het nie. Maar ons was aanskouers van sy majesteit, verwysende nou na Matteus 17, waar die Here van gedaante verander het voor hulle. Vers 17, want hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang, toe hierdie stem uit die luisterryke heerlikheid tot hom gekom het, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. En nou vers 18 is belangrik, en hierdie stem het ons uit die hemel hoor kom, toe ons saam met hom op die heilige berg was. Maar nou kom Petrus in vers 19, hy sê, en ons het iets meer vas as die ervaring wat ons daar gehad het. Petrus sê, ons het hierdie heerlikheid van Christus gesien. Hierdie ervaring was vir ons wonderlik en kosbaar, maar as iets wat meer vas is as hierdie ervaring, en dit is die woord van God, vers 19. En ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, tot die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte, terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige mense van God gespreek. Petrus sê, al het ons hierdie heerlike ervaring gehad, bly God se woord nog vir ons die maatstaf. Dis vir ons die lig wat skyn in hierdie donker wêreld. En ag vriende, in die jare wat ek groot geword het, het ek so baie verkeerde en verskillende verklaringe van gedeeltes gehoor, omdat mense die tradisie hoër ag as God se woord, net soos in die tyd van Martin Luther en net soos die Romeinse kerk gedoen het. Daarom is dit belangrik om te sien dat die woord van God vir my en vir jou in Afrikaans vertaal is, sodat ons dit kan lees, dat ons dit kan verstaan en dat ons kan leer wie God is, wie Christus is, wie die Heilige Gees is, wie ons is, sondaars wat uit genade gered moet word, deur hierdie wonderlike werk wat God in ons siele kom doen. Daarom gaan ons bietjie môre kyk na sola fide en sola gratia, en hoe hierdie Saulas gebore is uit die reformatie, en hoe dit sekere wanpraktyke aangespreek het, soos dit vandag ook moet aanspreek, en hoe ons daardeur ook nader aan die Here getrek kan word. Mag die woord van die Here opnuut vir u kosbaar wees. Lees die woord, bestudeer die woord, en vra die Here dat sy Gees vir jou wysheid gee in die verstaan van die woord, en die toepassing daarvan, sodat jy kan lewe tot eer van sy naam.
Groete vir u, mooi dagie verder, Tara.